Speeltoneel is 'n opwindende nuwe konsep waardeur aspirant-akteurs en aktrises van alle ouderdomsgroepe die kans kry om hulle deurbraak te maak deur in 'n kortfilm op Via te verskyn. Audisies is landwyd gehou en die suksesvolle kandidate skuur skouers met van Suid-Afrika se bekendste akteurs en aktrises. Jy het geen vorige ondervinding nodig nie, net rou talent. En die geleentheid is vir dansers, sangers en akteurs. Kraakvars oorspronklike draaiboeke dra by tot die opwinding van speeltoneel. Die lewe is die som totaal van al jou keuses. Albert Camus. Andrea, wat het jy nou weer alles vandag aan die gang? Hoe bedoel pa nou? Jy lyk soos 'n pakdonkie, maar is al hierdie duisende aktiwiteite wat jy elke dag het. Wat is dit vandag? Sang, klavier, skaak, fotografie, drama, wat? Ag pa, dis net gitaar en hokkie en dis eers na skool. Wanneer begin leer jy vir eksamen? Pa, die eksamen is eers oor 'n maand en dis nou eers die derde week van die kwartaal. Wel, as ek kyk na jou uitslae van die vorige kwartaal, dan dink ek nie jy kan bekostig om vandag te hokkie en gitaar oefen nie. Pa, ek het 'n A gemiddeld. Ja, wat met 2 persentasie gedaal het sedert die vorige kwartaal. Ek het jou gewaarsku. Hierdie gekerjakkery kan nie inmeng met jou akademie. Die akademie kom eerste. En as ek sien dat dit doen, dan gaan jy se muur al hierdie aktiwiteite moet stop. Oh, trek, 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 trek. Lekker boys. Wat sê die stopperlosie coach Sia? Die stopperlootjies is vir my baie goeie dinge, hoor. Nico, jou tyd het verbeter met 3.2 sekondes. Roan, jou tyd het verbeter met net hier by die 3.7 sekondes. Dankie coach Sias. Lyk my al daai ure van kondisionering het die ding gedoen. Wel gedaan, manne. Gaan koel julle 'n bietjie af. Dankie coach. Dankie coach. Ons sou dit nie sonder coach se insette kon doen nie. Hey. Tertius. Ek gaan met jou chat. Jy kan jou bil. Sit. Tertius, jy het nou net die skool se rekord gebreek. En ek hoef dit nie eers vir jou te sê nie. Ek en jy beide weet wat 'n prestasie dit is. Kyk. Jy's my topatleet op die stadium. En jy's seker die beste atleet wat ek ooit sal coach. Maar wat my wel bekommer is dat dit voel vir my of jy jou liefde en jou lus vir die sport verloor het. Maar coach het nou net gesê ek het 'n nuwe rekord opgestel. Ek verstaan nie hoe ek my Nee. Moet my nie verkeerd verstaan nie. Die ding is ek sien dit in jou gees. Dis nie meer in jou hart nie. En dit kan my hartseer maak om jou te verloor as atleet. Maar die belangrikste is dat ek wil nie hê jy moet iets doen wat jou ongelukkig gaan maak nie. Coach, landloop maak my nie ongelukkig nie. Ek geniet dit. En ek hou baie daarvan om by coach te leer. En dis my dinktyd. En die ding is, die afgelope tyd dink ek oor 'n baie moeilike ding. OK. Maar ons sal dit uitsort. Manne, nog een lap. Chasing the ball, waar gaan julle? Hardloop, hardloop, hardloop! Kom nou. Dis oukei, julle. Moenie moedeloos word nie. Dit vat 'n rukkie om alles weg te kry. Maar juffrou Elsabeth, wat as sy nie dit reg kan kry nie? Dis die enigste manier om punte in te teken vir Netba. Jy moet indoel. Ansie, ek weet jy is ernstig oor Netba, maar om sulke aanmerkings te maak, gaan nie vir Rosani help om onder druk te voel nie. Okay? Ja, Ansie, ek's hulpdoel en is net so moeilik vir my. Jy weet nie hoe erg dit is as almal so na jou staar. Jammer julle, ek sal harder oefen. Dis okay, my engel. Doen jy net wat jy doen? En ons, die res van die span, is hier om jou ondersteunende spanmaats te wees. Okay? Ek dink dis genoeg vir vandag. Sien julle almal môre by die koor. Sjoe julle. Ek weet nie hoe juffrou Elsabie alles doen wat sy doen nie. Ja, Sareta, sy's al netbal juffrou, koorjuffrou en musiekjuffrou op die dorp. Presies, Fransien. Ek is net die reserve vir die netbalspan en ek sukkel om daarmee kop bo water te hou. Sureta, wat gaan jy doen as een van ons beseer word en jy actually moet speel? Nee, Ansie. Julle almal moet jouself mooi oppas. My senuwees gaan dit nie kan hou as ek actually moet speel nie. Ag, Sureta, jy moet dalk net 'n paar tips by Mishka kry. Sy doen 'n spul buitemuurse aktiwiteite. Koor, skaak, drama, ballet. O, flip. Mishka, jy het gehoor van die balletrooster, né? Nee? Ja, Linnea. Janai, jy dalk idee oor wat ons kan doen? Met wat doen Mishka? Ek, Linnea en Janai is in dieselfde balletklas en daar was 'n probleem met die saal waar ons dans. Wat beteken dit dat ons balletjuffrou nie meer vir ons daar kan les gee nie? Mishka, Linja, Janai, gaan julle balletklasse nou stop? Nee, Francine, ons balletjuffrou het gelukkig 'n ander plek gekry waar ons kan oefen, maar dit beteken toe sy moes die hele balletrooster verander. Nou bots ons ballet met ons netbaloefeninge. Dit is presies dieselfde tyd. Ons gaan moet kies. Hoe is jou kans nou, Sureta? Jy kan dalk in die netbalspan nou inskuif. Wat? Ag, moenie jou aan Ansie steur nie, Sareta. Dis as Mishka, Janai en Linja dans kies en stop met netbal en hulle sal dit nooit doen nie. Né? Julle? Gaan julle netbal stop? Maar wanneer gaan ons mekaar sien? Dis hoekom ek netbal doen, om tussen my maats te wees. Ons weet nog nie of ons gaan kies of stop nie, Francine. En dis nie asof ons van die aardbol af verdwyn nie. Nee, Janai. Sê haar. Dis niks van julle besigheid nie. Wat's haar probleem? Maar mamma, hoekom het ek en Kalla alweer ekstra balletklas vanmiddag? Sodat julle kan oefen, Talia. Mamma, moet ons regtig gaan? Ek is net dankbaar dat julle balletjuffrou 'n plekkie op haar rooster gehad het vir julle. En dat sy julle vandag en môre kan sien. Rakkie. Môre ook, maar Francine het gesê ek moet môre na skool bou kom speel en ek wil nie gaan oefen nie. Hi, was haar, hoe was musiek? Hey mamma. Oh my word, ek is moeg. Juffrou Elsabie het vir my nuwe stukke gegee. Is nogal cool. Waarin is julle so haastig op pad? Ekstra balletklas. Nice. Julle lyk nie enigstens bly daaroor nie. Doen julle die begrafniswals daar? Ag maar Zaan, hou jou grappies vir jouself. Wil ook nie gaan oefen nie, mamma. Eintlik wil ek nie eens ballet nie. Rikkie. Ja, ek sukkel met die danse. Dit is moeilik. Kan ek en Kalla nie maar eerder kies om te stop nie? Ag, nonsens, Talia. Dis dan hoekom julle ekstra oefeninge het sodat julle minder kan sukkel. Maar hoekom moet ons dans? Maar Zaan dans nie. Wel, julle twee het self gekies om nie soos ek op musiek te meen nie. Presies, Marjaan. En julle moet iets doen, hè, huh, Kayla? Soos dans. Hoe anders gaan ons 'n bietjie shine vang, hè? Vir jou om so te suggie, Dominique. Jy weet wat ma gaan sê as jy nou enige oomblik hier instap en die huiswerk is nog nie klaar nie. Maar dis vervelig, Waldo. Weet jy nou om watter woord is 'n werkwoord en waar staan dit in 'n sin? Ooh, Dominique, ek gaan vir mamma sê jy wil nie jou huiswerk doen nie. Ag, stop dit, Emilia. Jy's nie my baas nie. Hey, jou altyd stop dit. Ma is ons baas en sy gaan enige oomblik hier binne wees. As ek kon kies, sou ek nooit wel huiswerk wil doen nie. Nou Dominique, wat wil jy dan kies? Ek wil ballet doen. Ag, alweer jy in die ballet. Jy weet wat ma daarvan gaan sê. Daar's net geld vir belangrike dinge. Wie het nou geld? Mamma, tel net vir my vanaf vertel. Mamma gee vir haar hele sak vol geld. Emilia, jy bedoel seker sakgeld. Dis nie 'n hele sak vol nie. Dis net 'n paar rand nou en dan. Van hoe oud af kry mens sakgeld, ma? Is jy al klaar met jou huiswerk, Waldo? En dit is nie net van kry nie, dit is sakgeld verdien. Mamma, as ek 'n paar taakies in die huis doen, dan kan ek 'n sak geld verdien. Taakies soos my bed opmaak, skotel gewas, uitvee. Dit wat jy nou noem is als take wat ek doen. En is daar enigiemand wat vir my geld gee as ek dit doen? Ek weet nie, is daar? Nee. En dis take wat jy in elk geval self moet doen, anders leef jy soos 'n slonskous. Is jy al klaar met julle huiswerk? Andrea. Jou rapport vir die kwartaal. Pa kan verduidelik. Ek sien dit is nou 'n permanente afwaartse spiraal, daar's nog 2% af. Dis nog steeds 'n A gemiddeld. 88% is nie goed genoeg nie. En ek het jou gewaarsku, so hierdie buitemuurse aktiwiteite stop nou. Elkeen. Okay, wag. Laat ek gou mooi verstaan. Jy, Tertius, begin met sing. In 'n groep sing. Koorsing. Ja, Nico. En jy wil nie saam landloop stop nie. Nee, Roan. Maar hoekom doen jy dit net nie? Hoekom voel jy jy moet nou vir my en vir Roan laat sit en die hele ding vertel? Hoekom maak jy so groot ding daarvan, Want Tertius? dit is 'n groot ding, Nico. Dit beteken ek kan nie na skool saam julle kom oefen nie, want ek moet by die kooroefeninge wees. En ek wil nie hê julle moet dink of voel ek drop julle nie. Maar Tertius, jy het ons nog nooit gedrop nie. Jy is die een wat ons op ons tone hou. Jy is die een wat ons aanmoedig om elke dag te kom oefen. Ek voel eintlik sleg dat jy nooit iets gesê het nie. Ek het vir coach CS gesê, maar toe sê hy koor en landloop bots nie, so hy voorsien dat daar nie enigstens 'n probleem sal wees nie. Maar hy het gesê ek moet self met julle praat. Maar hy het mos nie ons toestemming nodig nie. So eintlik vra hy net ons blessing. Natuurlik het jy ons ondersteuning. Dis mos wat spanmaats vir mekaar is. En al is ons almal nie in dieselfde span nie. Maar jy moet lekker sing. Ons gaan kom luister. En ek is eintlik bly jy gaan nou minder landloop kom oefen. Nou kan ek uiteindelik 'n blaaskans vang. Yes! Mishka, Linja, Janai, het julle al besluit tussen netbal en ballet? Dit moet 'n moeilike besluit wees vir Francine. Ag, nie vir my nie. Jy weet, ek kies altyd netbal. Ja, ek stem saam met jou, Ansie. Netbal al die pad. Nice. Maar Rosan, nie almal kies altyd dieselfde dinge nie. En ek sê bang. Ek bedoel, wat as hulle drie dans kies? Dan het ons nie meer 'n netbalspan nie. Linja, jy gaan vir hulle sê. Wel, Mishka gaan bly. Sy het 'n ander manier gekry om by balletklasse in te val. Oeh, ag dankie tog. Ek nou amper begin om my doele te oefen. Maar ek gaan nie meer kom netbal speel nie. Wat? Linja? Ek's jammer julle, maar die ballet gaan regtig goed. En ek's mal daaroor. Ek's lief vir netbal ook, maar ek sukkel altyd. En omdat ek nou moet kies, kies ek maar my sterkpunt. En wat van jou, Janai? Ek gaan nie meer saam met julle netbal speel nie. Of ballet nie. Ons gaan trek. Janai, hoekom? Wanneer? Waarheen? Gauteng toe. Dis vir my pa se werk. Vandag is my laaste dag van oefening en juffrou Elsabie weet al klaar. Dis hoekom jy so ontsteld was laas keer. Jy het klaar geweet julle gaan trek. Ek wens ek kon bly. Ek hou van dit hier. Al is die dorp klein, het ek baie maats. En ek weet nie of ek gaan inpas daar aan die kant nie. Ek weet nie eens of ek daar kan netbal speel of ballet nie. Natuurlik sal jy inpas. Jy was die eerste maatjie wat ek gemaak het toe ons hiernatoe getrek het in graad 1. Daar's beslis netbal in Gauteng. Hulle is baie ernstig, selfs meer as wat ek is. Ja, Ansie is reg. Ek is eintlik bietjie jaloers. Ek kan nie ook saam met hulle netbal speel nie. Maar hulle is baie goed. En jy is baie goed, Janai. In netbal en ballet. En dis sommer simpel dat jy bekommer of hulle ballet sal hê. Johannesburg Ballet Company het ongelooflike dansers. Ek gaan so na julle verlang. As ek kon kies, sou ek net hier bly. Ons weet, maar ek is seker dit was 'n moeilike keuse vir jou ouers ook. Onthou, hulle moet ook alles agterlaat. Ja. Maar beloof julle gaan kom kuier en bel en videocall en elke dag 'n boodskap stuur? Maar julle so stuur nou nie span. Daar's nog steeds iemand kom. Iemand Sereta, ons sal weer iemand kry om in die span te speel. Ja, julle. So hulle sê Janai gaan trek. Ja, sy was baie hartseer daaroor. Sy was daarom altyd gaaf met ons by ballet ook. Ja, sy het ons altyd gejank vir die dansies. Ek weet nie wat ek sonder haar gaan doen nie. O ja, Janai is die een met die donker hare wat vir die ander daai keer gesê het om op te julle sport. Ek het gedink sy het nog ons kans. Kayla, het iemand vir jou en Talia gespot? Ja, van die ander kinders, hulle sê Talia en Kayla lyk soos seekoeie wat op droë grond probeer loop. Ek dog maar wel weet. Is dit hoekom julle wil stop? Dis nie lekker om iets die hele tyd te doen waarvan jy nie eintlik hou nie. Nou, waarvan hou julle dan? Sport. Dalk netbal. O ja, Talia, Soreta het vandag vir my vertel dat Linia toe ballet gekies het en stop nou netbal. So, dan is daar mos 1, 2 plekke oop in die netbalspan. Mamma, kan ek en Kayla eerder netbal kies en met ballet stop? Asseblief. As dit julle gaan gelukkig maak, enige tyd. Hi, Andrea, ek het gewonder waar draai jy? Waar is jou boeke? Is iets fout? Juffrou, ek moet met musiek stop. Nie net musiek nie, met al my aktiwiteite. Kom sit. Is dit jou pa? Hy sê akademie kom eerste en dat mense in elk geval nie met enige van my aktiwiteite bestaan kan maak nie. En hy is ontevrede met my rapport en daarom moet ek met alles stop. Ek verstaan. Jy weet, Andrea, musiek en om musiek te speel is iets wat niemand ooit van jou af kan wegneem nie. Nooit nie. Jy is geweldig baie talentvol en al stop jou lesse vandag, is jy altyd enige tyd welkom om te speel, oké? Baie dankie, juffrou. Gaan oké wees. Oké. So, wat nog van oulers? Kom maar, ma. Skop van die padjie af. Dis reg. Ek het julle boodskap gekry. Ons huiswerk is al klaar. En ons huistakies. Reg? Mamma, wat is daar? Dis vir jou. Dis vir jou verjaarsdag. Maar ek verjaar is volgende week. Ja, maar die nuwe kostal begin nou. Maak hom net oop, Dominique. Dis balletskoene. Jy begin die kort dan met balletklas. En Amelia met netbal. Ek met landloop. Die skool bied in elk geval gratis aan. Maar ballet is nie gratis nie. Ek tog ons het dit geld vir belangrike goed. Wel, nou is ballet belangrike goed want jy is belangrik. Elkeen van julle is belangrik.